Goeiemiddag, goeienaand, goeiemôre waar ook al jy is in die wêreld van rugby. Ek is Hendrik Fourie vir the 15 Rugby Podcast en ja, uiteindelik kan ons Leeu ondersteuners weer opgewonde wees vir oor 'n span buite die Springbokke, want die Curriebeker begin hierdie naweek. So ek is baie baie excited daaroor. En ons gaan sommer vinnig net kyk na die Leeu span, die 23 wat gekies is vir Sondagmiddag se wedstryd in Bloemfontein teen die Cheetahs, 1 uur Sondagmiddag, so net na jou lekker Sondagmiddagete en nadat jy uit die kerk gekom het. Ons gaan vinnig deur hardloop. Ek moet sê uit die staanspoor, dis 'n relatiewe onbekende span in terme van die Leeu spelers wat ons nou al leer ken het. Dis nie vir my 'n slegte ding nie, dit maak my opgewonde om te weet daar is diepte en daar's 'n klomp jong spelers. Ons het gesien in die afgelope URC seisoen hoeveel ongeslypte diamante ons wel ontdek het. Ouetjies wat by die junior bokke speel, ouens wat deur die URC deurgekom het. En so ek is net opgewonde om te sien daar's nog soveel jong ouens waaroor ons kan opgewonde raak by Leeu Rugby. En saam met dit is daar natuurlik 'n paar ervare koppe op die skouers. So kom ons hardloop gou deur die span. Ons voorry is Morgan Naudé, Armand Combrink en Konrad van Vuuren. Ons slotte gaan wees Dylan Sjoblom en Roan Delport, wat dan natuurlik ook die kaptein is, daai twee uit die aard van die saak, ook Morgan Naudé wat redelik bekend is aan ons as Leeu ondersteuners en dan natuurlik Renzo Du Plessis, wat in my opinie een van Suid-Afrika se beste losvoorspelers is. So ek is bly om te sien hy kry weer goeie game time. Jared Kearns, net so 'n intelligente rugby speler, sal ek sê, op nommer 7 en dan nommer 8 Morney Venter is iemand wat ek nie regtig ken nie, so ek is baie baie opgewonde om te sien wat hy gaan doen en om hom te leer ken as 'n speler by die Leeus. Dan as ons vinnig kyk na die agterlyn, nommer 9 het ons vir Zian Salee, wat ek ook nie ken nie. Ons is geseënd met soveel goeie skramskakels. So dis my regtig wonderlik om te sien dat daar nog is. En ouens wat die ander, die meer senior spelers se stewels kan vol staan. En nommer 10 is Sam Francis, waaroor ek baie baie opgewonde is en ek hoop regtig hierdie seisoen wat voorlê gaan vir hom 'n uitbreekjaar wees, want as daar een speler is wat verdien om meer speelkans te kry in die URC ook, dan is dit Sam Francis. Ek dink hy's 'n ongelooflike talentvolle speler en iemand wat meer tyd verdien. Ons vleuels is Rabs Maxwane op nommer 11 en op by regtervleuel Keegan Smith. Ek sal nie sê ek ken regtig vir Keegan Smith nie. Ons almal ken vir Rabs. Hy's Rabs. Nommer 12, die net so goeie senter Reinhard Jonker, wat ek persoonlik voel baie meer en baie vroeër speelkans moes gekry het in die URC. So ek is baie bly om hom te sien op die nommer 12 posisie. Nommer 13 Likona Finka, ek ken hom nie. En nommer 15 Latika Nella, wat ek ook nie ken nie. Ek hoop ek spreek sy naam reg uit. Latika Nella op nommer 15. Dan as ons kyk na die reservebank vinnig, het ons vir die voorry Marley Sithole, Cecil Parsons en Roan Swart. Ek neem aan dit sal die voorry wees. En dan Tian Wessels, Tando Biela is die ander twee voorspeler reserves. Dan het ons vir Leighton wat dan die waarskynlike nommer 9 reserve is. En dan Matthew Coetzee en hierdie laaste naam gaan ek waarskynlik butcher. Ek weet nie, is dit Exos, Exokay, Kevani. As jy, if you are listening, please let me know what is the correct pronunciation of your name. I would love to give you the respect and honor that every player deserves to have their names. Pronounced correctly. So as iemand my kan help met die uitspraak van dit, miskien iemand by Leeus Rugby, ek sal baie baie bly wees daaroor. So daar's dit. Ons span vir Sondag, die span waarmee ons wegspring teen die Cheetahs, dit beloof om 'n harde wedstryd te wees uit die aard van die saak, want elke liewe span wil begin met 'n wen. So Sondagmiddag 1 uur, wees vasgenaal voor jou TV. Kom ons ondersteun die Leeus saam. Ek is 100% oortuig daarvan dat die Leeus goed sal speel en ek sal my geld sit op 'n wen, want ek dink daar is baie kontinuïteit by die Leeus. Ek dink hierdie spelers, alhoewel ons hulle nie almal ken nie, is oefen almal saam as 'n squad saam met die senior spelers en ons is eintlik die enigste URC unie van Suid-Afrika wat nie baie spelers verloor het nie. So ek dink al is baie van ons senior spelers nie in hierdie span nie, is daar nog steeds baie kontinuïteit en word dieselfde spelpatroon saam met mekaar geoefen en ek dink daar's baie oorvleueling wat betref die afrigtingsspan en so aan en dan ook vir die afrigters wil ek sê baie sterkte. Ons weet julle gaan ons trots maak. Ek sien baie uit na hierdie naweek en ons gesels volgende week weer. Cheers.